Goeienaand mense. Dis nou my eerste YouTubie wat ek gaan hierso doen. Ja, daarso die ouetjie wat julle aan die kamera sien, dis sy naam is nou JP. Hy's nou vrouloos. Hy is een van die bevoorregte manne in die wêreld. Veral van Vanderbijlpark, veral in Vanderbijl is hy bevoorreg om te kan sê, "Jippie, ek het geleer om te trou." Ja, wat ons jong manne wil mos almal trou. En dan wil ons 'n vrou vat en al daai goedjies, so hy het nou 'n vroutjie gevat. En so het sy toe nou maar vandag haar tas opgepak en gegaan. En soos julle kan sien, daar sy slippers. Sigaret in die hand. Wys hulle die sigaret, want jou tone brand. Sigaretjie, en daar staan sy bierbotteltjie. Dis hoe ons dit vier in Vanderbijl. Op die grond, want ons is mos ryk mense in Vanderbijl. Ons kry nie geld nie. Ek gaan bietjie nader kom dat julle die gesig mooi kan sien. Ons zoom by in die gesig. Kyk hoe smile hy. Hoe bly is hy? Hy is ontslaaf van die vrou. Ek dink ons sal môre vir julle die sien dat as hy nou die trane dal ingaan, jy weet, want die mans raak mos so, hulle is mos bietjie agter in Vanderbijl. Hulle hou eers party en dan huil hulle daarna. Ja, sy.